Goeiemôre maat, goeiemôre. Kan julle glo dis al 'n week, né? Nee, laas week het ons gekamp, né, nee, Zander? Dit was baie lekker die kamp, maar nou is dit alweer 'n week later. Kan julle die verhaal onthou wat ons laas oor gesels het? Want Petrus en Johannes daar by die tempel en die krepelman wat bedel het, né? Nee, en hy het gevra vir 'n ou geldjie. Maar wat sê Petrus en Johannes vir hom? Silwer en goud het ons, né? Nee? Maar dit wat ons het, dit gee ons vir jou, in die naam van Yeshua, staan op en loop. En toe het al die mense kom kyk, wat het hier gebeur? Maats, die Bybel sê, hulle het tot die aand toe vertel, gepreek van Yeshua. En die mense het al hoe meer geglo. Maar wie het ook daar altyd by die tempel gewees? Die priesters en die owerstes, die ouderlinge. En die tempelwagter, en hy kom kyk toe ook wat hier aangaan, en hulle is baie ontevrede, hoekom? Want dit is reeds hulle wat Yeshua ter dood veroordeel het, onthou julle. En nou staan die disippels hier, die Petrus en Johannes, en sê, dit is in Yeshua se naam, wat ons hier die man lewend opgewek het, dat hy kan loop. En daaroor is hulle baie kwaad. Maats, Zander, hulle vat vir Petrus en Johannes en hulle gooi hulle in die tronk. En hulle gaan dink toe, wat moet hulle doen? Hulle kan nie dit ontken nie. Hier is hierdie man. Almal ken hierdie krepel man. Hulle kan nie sê dit het nie gebeur nie. Almal het dit gesien. Maar nou, hoe gaan hulle nou stop dat Petrus en Johannes ophou van Yeshua preek? Die volgende dag, toe bring hulle vir Petrus en Johannes voor die raad. Sit al die kwaai mense daar en gluur hulle aan. Dink julle Petrus en Johannes was bang? Ja. Hulle sê vir Petrus en Johannes, ons verbied julle. Julle mag nooit ooit weer van Yeshua praat nie. Anders gaan julle groot moeilikheid kry. Weet julle, Petrus en Johannes sê vir hulle, dis onmoontlik dat ons nie van Yeshua praat nie. Ons het dan gesien hy het opgestaan. Ons is dan reeds vervul met die Heilige Gees en Petrus en Johannes praat asof hulle nie 'n bang haar het nie. En die mense kan nie glo. Dit is maar eenvoudige vissermanne. Van wanneer af is hulle sulke dapper manne? Maar ons weet, Simeon, was dit in hulle eie krag? Nee, dit was die Heilige Gees wat hulle gevul het, dat hulle nie bang hoef te wees nie. Maar die owerstes word kwaader en woedender en hulle maak sulke groot, sulke lang dreigemente. Weet jy wat 'n dreigement is, Zander? As pappa vir jou sê, as jy dit nou weer doen, dan gaan dit en dat gebeur. Nee. Nou die fariseer sê vir hulle, as julle nou weer, owerstes, priesters, as julle nou weer in die naam van Yeshua spreek, dan gaan ons julle doodmaak. En die Petrus en Johannes, hulle is losgelaat, en hulle kom daar by hulle groepie mense, die gemeente, en hulle vertel vir hulle alles wat gebeur het, en toe gaan bid hulle, maats, in Handelinge 4, julle het vir mama en papa vra om het vir julle te lees, in Handelinge 4, lees ons van die gebed wat hulle gebid het, hulle sê, Vader Jahwe, net soos wat hulle vir Yeshua gehad het, haat hulle nou vir ons, en dan lees hulle uit Psalm 2 uit, bid hulle uit Psalm 2 uit, maar, hulle vra vir Vader Jahwe nie om hulle weg te vat of dat hulle bang is nie. Hulle vra net, Vader, help ons, dat ons met nog meer vrymoedigheid, met nog meer krag kan preek. Bybel sê, terwyl hulle bid, kuilen, door die plek geskit, toe word hulle nog meer vervul. En ons sal in die res van Handelinge sien, hulle was nie bang nie, hulle was dapper. Dapper om vir Yeshua te getuig. En daarom kan ons die liedjie sing, laat ons skyn vir Jahwe met 'n helder glans, nê? Nie uit ons eie krag nie, maar in sy krag tot eer van sy naam. Kom ons sing, laat ons skyn vir Jahwe met 'n helder glans. Laat ons skyn vir Jahwe met 'n helder glans. Skinders jy sien sere aan die hemel trans. In die donker wêreld skyn dan skyn. Jy en jou klein hoekie en ek en my. Laat ons skyn vir Jahwe met 'n helder glans.
Nou ja, maat, kom ons het net so, dan sluit ons die oog. Dankie Vader Jahwe, dat U vir ons so lief het, dat U vir ons in ons hartjies kom woon en 'n tempel maak van die Gees, dat ons nooit hoef bang te wees nie, maar altyd net van U kan getuig, of dit voor mense is, of daar waar ons alleen is, help ons dat ons altyd net van U sal getuig. In Yeshua, Amen. Tot ziens, maats, tot volgende keer.